Goeiemôre Loftal familie op hierdie spesiale Sondagmôre. Dit is lekker om saam te kan kuier. Dis Moedersdag. Dis uitdagende Moedersdag, want dis 'n vreemde Moedersdag. Maar ons wil van Loftal se kant af, van die pastore, wil ons vir al die mamas sê baie geluk met hierdie spesiale dag. Ons waardeer julle, julle is werklik special. Julle is die beste. En ons kan nou nie op 'n ander manier hulde aan julle bring nie, maar ons wil vir julle sê, ons vertrou, julle het 'n wonderlike dag. Ek weet dis uitdagend, want ou kan nie by jou kinders kuier nie, en jou kinders kan nie by jou kuier nie, maar kom ons maak die beste daarvan, en sê, man, die Here is nog steeds saam met ons. Nou, jy weet, julle ken my, elke môre loop ek deur die kerk, en ek groet almal met die hand, want dit is vir my lekker om met die hand te groet. Nou is ek so bang, ek raak uit oefening uit, want dis nou die 7de Sondag al wat ons so kerk is. So ek het van 8:30 af hier deur my huis gestap, en ek het die bank gegroet, en die tafel gegroet, en die ketel gegroet, net om in oefening te kan bly, want ek mis nogal ons familie, en ons same kuier. Maar dit is lekker om tog op hierdie manier by jou te kan kuier en by jou in jou huis te kan wees. Onthou, vanaand het ons 'n diens 6:00. Die tema is titel is When the going gets tough, the tough gets going. Nou dis presies waaroor die boodskap gaan, so jy moet vanaand saam kuier. En dan ons koffie en klets elke môre 10:00. Ons gesels oor Psalm 23, en ons is nou in 'n dal van doodskaduwee. Maar dank die Here, ons kom daar uit. So, as dit vir jou moontlik is, kuier saam met ons in die oggende. Dan wil ek ook noem, ons kantoor maak Dinsdae en Donderdag nou oop van 9 tot 12, maar ek wil tog sê, dis net vir noodsaaklike goed. As jy dalk jou 10de wil betaal, en jy kan dit nie op 'n ander manier doen nie, dan kan jy gaan, maar moenie asseblief nie onnodig kantoor toe gaan nie, want ons moet nog hierdie afstande hou. En dan, as jy kom, moet jy 'n masker op hê, 'n ninja masker, dit is belangrik, ons moet al die veiligheidsmaatreëls doen. So, dan wil ek ook net die vroue aksie, het gister my vrou verras, hulle het met 'n spesiale aflewering gereël, dat daar vir Connie goedjies gebring word, of vir die moeder van die gemeente, die lekkerste goed, baie dankie, ek kan so lekker eet daaraan, aan die Moedersdag, baie dankie, julle is voorwaar die beste, my vrou waardeer dit opreg, baie dankie. Vanmôre wil ek bietjie met jou gesels oor, hoe glo 'n mens die onmoontlike? Kom ons lees uit Hebreërs 11 vers 8. Deur die geloof het Abraham, toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as 'n erfenis sou ontvang, en hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou gaan. Deur die geloof het hy as vreemdeling gaan woon in die land van belofte, soos in 'n vreemde land en in tente gewoon met Isak en Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte. Want hy die stad verwag wat fondament het, waarvan God die boumeester en oprigter is. Deur die geloof het Sara self ook krag ontvang om bevrug te word. En toe sy oor die leeftyd was, het sy gebaar, omdat sy hom getrou geag het wat dit beloof het. Daarom is daar ook gebore uit een vader, en dit 'n verstorwene, kinders soos die sterre van die hemel in menigte, en soos die sand aan die see, aan die strand van die see, wat ontelbaar is. In die geloof het hulle almal gesterwe, sonder om die beloftes te verkry, maar hulle het dit uit die verte gesien, en geglo en begroet, en het bely dat hulle vreemdeling en bywoners op aarde was. Want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek. En as hulle bly dink aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. Maar nou verlang hulle na 'n beter een. Dit is die hemelse. Daarom skaam God hom nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Net tot sover. Ek preek baie oor Abraham, want dit is vir my werklik 'n spesiale gedeelte, as waar die Here hom roep. En ek probeer my indink, hoe sou ek in so 'n situasie gereageer het, waar die totale
onmoontlike van jou verwag word, wat jou hele wêreld op sy kop keer. Dis nie net 'n klein veranderingkie nie, alles verander. En dit is totaal onseker, né? Want hy gaan na 'n plek toe waar die Here sê, hy moet gaan. So dan leer ek uit hierdie gedeelte uit, gehoorsaamheid kos 'n prys. En dit is 'n prys om te sê, Here, ek vertrou U en ek is bereid om te waag in geloof. Ons is in 'n mate in so 'n tyd in ons land, waar dinge uitgedaag word, waar jy uitgedaag word, waar jou geloof uitgedaag word, waar jou geloof en jou beloftes miskien 'n bietjie gestretch word. Jy weet, waar ons Sondag kerk toe gaan, was dit maklik en dit was lekker. Nou is dit bietjie meer uitdagend om die Here vas te gryp en ons weet nie waar loop hierdie pad heen nie, kos nogal 'n prys, maar dit is absoluut die moeite werd, want dit vra dat ons die onbekende sal aandurf. Daarom praat ek die laaste week nou al en sê, ons is op pad uit. Ons is op pad uit hierdie woestyn uit. Ek weet nie hoe lank dit nog gaan vat nie, maar ek is op pad uit, want ek vertrou die Here is in beheer. Ek is nie 'n profeet nie, en ek profeteer ook nie vanmôre nie, maar terwyl ek bid, glo ek, en dis waarvoor ek bid, ek glo vlak 4, moet nog 'n week hou, glo ek, en dan moet ons hier uit. Ons moet nou 'n bietjie vlak 3 toe ook gaan. Dis die eerste keer waar as jy minder punte het, gaan dit beter met jou. So ek verwag die Here, die 18de. Die Here het nie vir my woord gegee nie, so moet asseblief nou nie gaan profeteer nie. Ek het nie woord nie, maar ek vertrou die Here. En sê Here, die 18de wil ek na vlak 3 toe gaan. Ek weet eintlik wat beteken dit nie. Maar dit voel vir my, dis die regte rigting. Jy sien, geloof sê, ek moet die Here begin vertrou vir die onbekende. Ek moet die Here begin vertrou, al sien ek niks. Ek moet die Here begin vertrou, al maak dit nie vir my sin nie. En dit is wat Abraham gedoen het. Abraham moes die Here glo. Die Here gee vir hom 'n woord en sê, trek weg uit hierdie land uit, na die onbekende toe, na 'n land wat ek jou sal wys. Hy kon seker gesê het, Here, wat is verkeerd met my land? Here, hoekom kan ek nie maar net hier bly nie? Here, U kan mos die belofte waarmaak net hier waar ek is. Want die Here is tog die almagtige God. En ek dink, ons onderhandel soms so met die Here. Here, ek wil vir U werk, maar ek sal dit hier doen. Here, ek wil graag in geloof wandel, maar Here, in my sekuriteitsomgewing. En die Here is besig om ons wêreld te skud. Die Here is besig om jou geloofswêreld te skud. Die Here is besig om alles rondom jou te skud. Miskien word jy finansiëel geskud op hierdie stadium, want al hoe meer van ons mensies, baie het al hulle werk verloor, baie se inkomste krimp elke maand, en dis uitdagend. En dis nou die tyd wat ons sê, Here, ons staan in geloof op U woord. Here, nou handel ons in geloof, al is dit onmoontlik. Ons sê, Here, ons weet, U is in beheer. Abraham reageer, want dis vir hom 'n werklikheid. Hy sê, Here, U is werklik. U sien, dis belangrik. Dis hoekom ons heeltyd praat ook oor reis, halleluja. Dis belangrik dat jou God 'n werklikheid in jou lewe sal wees. Ons het nie 'n idee God nie. Nee, stap bietjie in die aand uit en kyk na die sterre en sien hoe groot is God en sê, Here, ek glo U gaan my hier uitvat, want U is 'n werklikheid. Here, U het nog nooit verander nie, U bly dieselfde. Dan moes hy ook sê, Here, ek glo dat U sal doen wat U beloof het. Ek glo die beloftes van die Here is die waarheid, en ek glo die Here gaan die beloftes oor jou waar maak. In die begin van die jaar het die Here vir my bediening en vir my kinders, terwyl ek eendag bid, wonderlike beloftes gegee. En hier kom COVID-19 en hy krap al hierdie beloftes om en alles stort in duie, en nou lyk dit of nie een van hierdie beloftes gaan waar word nie. Maar terwyl ek bid, sê ek elke dag, Here, ek glo U gaan U beloftes oor my huis, oor my kinders, oor Lofdal in 2020 waarmaak, want U kan. Ek glo dit, want U is in staat om te kan doen wat U beloof het. Dit is wat Abraham gedoen het. Hy sê, Here, ek glo U belofte. U het gesê, gaan, en ek is bereid om die belofte te glo. Hy moes glo dat die Here saam met hom gaan.
Hy sê, Here, U gaan saam met my so, dan is dit absoluut die moeite werd. Nou, dit is soms bietjie moeilik, want ons sien nie fisies die Here nie. En dan voel hy ou baie keer bietjie alleen, bietjie eensaam, maar Abraham sê, Here, ek glo dat U daardeur saam met my gaan. U sal my soontoe vat. Ek hoef nie op my eie daar uit te kom nie. Was jy al in 'n vreemde land sonder 'n kaart? Hoe uitdagend is dit nie? Dit help nie, jy vra vir iemand om jou die pad te verduidelik nie. Ek het al baie keer dit in 'n preek genoem. Ek was baie lank in die Noord-Kaap, 'n pastoor, en daar was dit net toe ek daar gekom het, verskriklik moeilik om mense op die persele te kry, veral as jy Hartsvallei, Boeliel se kant toe gaan, daar die ouens toe hulle daai persele uitgelê het, so koppe het heeltemal die mekaar geraak. Dis nie mooi in blokke nie, en dan vra ek vir hom daar nie, of wie ook al, hoe kom ek daar? Dan sê die hoor, is baie maklik, jy ry, en dan kom jy daar sy huis, oom Piet het daar gebly, dan draai jy links, ek het nie 'n klou wie's oom Piet nie, dan draai jy daar links, en dan ry jy so, haai my heerlikheid, dan sal jy daar, en dan draai jy daar, daar's nie name nie, daar's nie wat ook al nie, dan voel jy maklik verlore. Maar nou sê Abraham, ek weet nie waar gaan ek heen nie, maar U gaan saam. En dit bring my by 'n vertroue. Dit maak my kalm, dit maak my rustig, want ek weet die Here gaan saam. So geloof is 'n wonderlike vertroue in die Here. En dis nou tyd waar die kerk van die Here in geloof sal opstaan en sê, ek weet, my God is in beheer, die Here is op pad uit met my. Dank die Here, wat 'n wonderlike voorreg gaan dit nie wees nie. So as jy in hierdie dinge begin kom, dan kan jy die Here in die onbekende begin sien. Jy kan die Here begin verwag in die onbekende. Ek wonder baie keer, en ek het dit al baie keer gesê, en miskien moet ek dit net weer sê, ek glo nie die Here het hierdie virus oor die wêreld gebring nie. Ek glo nie die Here het hierdie virus gestuur om die wêreld te straf nie, nee. Maar ek dink die Here gebruik ons bietjie, om bietjie in die onbekende te kan begin glo, om bietjie in geloof te kan behandel, want niks is meer normaal nie, niks wat jy op vertrou het is meer daar nie, niks wat jy op kon staat maak is eintlik meer daar nie, maar nou sê ons, Here, ons is besig om die onbekende in te gaan, maar dit maak ons nie bang nie, want U is saam met ons. So hoe kan ek dan nou hierdie droom begin waarmaak? Onthou, geloof maak dit vir 'n mens moontlik om binne die ruimte van die onmoontlike te kan leef. Geloof sê, my God werk bo natuurlik, en ek kan in daardie ruimte in beweeg. So, hoe moet ek dit doen? Begin dit te sien. Esegiel 36, ek sal vir julle 'n nuwe hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem, en julle 'n hart van vlees gee. Ek sal my gees in julle binneste gee, en sal maak dat julle in my insettinge wandel, en my verordeninge onderhou en doen. Ek sal vir jou 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Jy moet sê, Here, ek sien in my gees. Daarom glo ek, jy moet elke dag bid en sê, Here, maak my gees oop, dat ek sien. Nie op wat ek op die TV sien nie, nie wat ek op ENCA sien, of wat nuusberig nie, of wat 'n koerant nie. Nee, dis my vlees oop. Here, ek wil in die gees begin sien. Nou jy sien, ek glo mense is gemaak. Jy sien prentjies, jy vorm in jou kop prentjies, die hele tyd, en dis vir ons nou nogal so, ons kry baie mense wat sê hulle wil deel word van die uitsendings van oor die wêreld en in klomp stede en dorpe, en dan as ons die name kry, dan probeer ek nou 'n prentjie in my kop vorm van, hoe lyk hierdie mense? Partykeer sal van die mense kon jy 'n WhatsApp stuur, dan is daar 'n fotootjie, en ek kan sê, nie een van die prentjies wat ek in my kop gehad het, en hoe hulle regtig lyk, is die waarheid nie. Net soos dit oor 'n vreemde plek, as jy vir die eerste keer op 'n plek gaan vakansie hou, dan begin jy vir jouself 'n prentjie te vorm, en hoeveel keer was daai prentjie nie al verkeerd nie. So ons sien prentjies, en dis hoekom ons van cartoons hou, ons sien prentjies, ons leef in prentjies. Die probleem is, nou het ons ook hierdie visualisering van ons geloof,
van ons wandel met die Here en van wat die Here gaan doen. Ons het ook 'n prentjie van hoe ons hier uit gaan kom en hoe dit gaan lyk daarna. Ongelukkig is baie mense se prentjie baie donker, baie swart en 'n prentjie van daar's nie hoop nie. Die Here moet die prentjie begin verander. Ek moet begin oorwinning sien. Ek moet begin vrymaking sien. Ek moet begin guns sien. Maak nie saak wat die wêreld sê nie. Ek moet sê my God kan, my God is in beheer. Ek sien 'n wonderlike toekoms. Ek sien guns oor my besigheid. Ek sien guns oor my huis. Ek sien guns oor my kinders. Ek sien in die gees, die Here is besig om 'n wonderwerk vir my voor te berei. So ek sien dit in die gees, begin 'n prentjie op te wek in jou gees en begin dit te bid, begin dit te begin bely en sê, my God is besig. So daarom moet jou geesoë eers net oopgaan. Want ons vleesoë maak ons bang. Ons vleesoë maak ons onseker en ons geesoë. Ek het eendag in die woordskool gesê, ek het van die begin af elke dag, 2 keer 'n dag, het ek die COVID-19 odometer gelees en hoeveel siektes en wat. En so 2 weke terug, toe sê die Here vir my, stop dit. Want jy is besig om op hol te raak oor goed, stop dit. En begin in my te kyk. Begin in my woord te soek. Daardeur sê ek nie, ek ignoreer nie die virus nie, nee, dis my tragedie. En elkeen wat sterf is 'n tragedie. Maar ek begin in my gees oorwinning te sien. Ek begin in my gees 'n uitkoms te sien. Ek begin in my gees herstel te sien. Die hoe weet ek nie. Maar ek weet alles is moontlik vir die een wat glo, sê die woord van die Here. Alles is moontlik as jy glo. Al lyk dit hoe donker vanmôre vir jou, alles is moontlik as jy dit glo. Begin dit te sien. Daarom moet jy oortuig wees daarvan. Dis nie 'n valse hoop nie, dis nie 'n mog getroffe nie. Abraham sê, ons trek. Ek is op pad na hierdie oorwinning toe. En dan sê die woord Matteus 13, julle sal kyk en nie sien nie. En dis 'n waarskuwing wat die Here vir mense sê. Hy sê julle kyk maar julle sien nie. So ons moet kyk en begin sien. Die wêreld kyk en hulle sien nie. Die wêreld soek 'n antwoord en hulle sien nie. Die wêreld soek 'n teenmiddel en hulle sien nie. Die ekonomie van die wêreld kyk en hulle sien nie. In die gees begin ons te kyk en sê, Here, ons sien, want U is in beheer. U hou alles in U hand. En dan 'n tweede ding wat nodig is om hierdie onmoontlike te kan waarmaak, begin dit te begeer. Begin opgewonde te raak. Ongeloof maak dat jy niks sien nie. Ongeloof maak dat alles donker word. Ongeloof maak dat jy beangst raak. Geloof sê, ek sien dit. Ek sien dit in my gees. Matteus 5:6. Salig is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Ek kan miskien 'n voorbeeld net vir u noem van hoe jy 'n ding begeer. As ons na ons huisie in Marlof Park toe gaan, die lekkerste lekker is om vroegmôre by die rivier te sit en te kyk hoe die son op te kom met 'n beker koffie. Nou wanneer ek begin dink aan vakansie en wanneer ons begin voorberei, onthou julle, lank gelede was daar 'n tyd toe mense met vakansie gegaan het. Kan julle nog onthou toe mense met vakansie gegaan het? Toe mense nog wildtuin toe gegaan het? My mens, kan jy dit onthou? Daar was so 'n tyd. Daar was 'n tyd wat ons gegaan het. Maar voor ons dan gaan, dan begin ek in my gedagtes hierdie, hoe gaan ek by die rivier sit? Hoe gaan ons by ons huisie sit en na die diere kyk wat daar verbyloop? Man, dan begin daar so 'n opgewondenheid in my binneste te kom. Jy sien as jy 'n ding begeer, dan begin daar 'n opgewondenheid in jou binneste te kom. Ek wonder, hoe graag wil jy dit hê? Hoe graag wil jy hê die beloftes van die Here moet waar word? Want as jy 'n ding graag wil hê, dan is jy bereid om alles in te sit. So elke dag as jy bid, sê jy, dankie Here vir 'n belofte. Dankie Here vir 'n deurbraak. Ek bid elke dag vir 'n deurbraak. Vir my kinders, vir ons gemeente. Ek bid vir 'n deurbraak. En ek glo dit, ek sien dit, ek voel dit, ek ervaar dit. Die wêreld hardloop en hulle is op pad na niks. Ons sien dit nou, man, ek is baie lus, ek het dit nog nie gedoen nie. Veral Saterdag en Sondag is ek baie lus om my kampstoel te vat en hier voor by my hek te gaan sit en die mense te bekyk. Dis 'n gesig.
Ek het in my lewe nog nie so iets gesien nie. Party mense vat hulle hondjies vir 'n stap, party honde vat hulle baase vir 'n stap. Dis 'n baie interessante ding om nou te kyk, hoe almal in die strate probeer oefen, net so poef en toes almal atlete, en almal is skielik fiksheidsbewus, maar is net om uit te kom, maar die wêreld se skarrel is na niks. Geloofslewe loop na oorwinning. Daar's 'n sekerheid. Ons moet vanmôre sê, ek weet verseker, die Here is in beheer. Ek weet verseker, die Here gaan my help. Al maak jou besigheid toe vir wie jy werk, die Here gaan 'n nuwe deur vir jou oopmaak, want die God wat ek aanbid, werk nie met doodloopstrate nie. Hy werk nie met eindes nie. So al is jy miskien vanmôre in 'n krisistyd, die Here is besig om jou hier uit te vat, en my God gaan wonders vir jou doen, so jy moet dit begin sien. Jy moet begin opgewonde raak daarvoor. Ek lees net in Jesaja 52 vers 1 in die Geloof en Aksie Bybel. Word wakker, staan op, berei jou voor. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy moet begin voorberei vir 'n nuwe. Jy moet begin voorberei vir 'n deurbraak. Jy moet begin voorberei vir 'n nuwe seisoen. Die wêreld teken 'n prentjie van 'n donker wêreld na COVID-19. Hulle skets 'n donker ekonomiese prentjie, hulle skets 'n donker prentjie vir mense se lewens. Hulle praat van die virus kan nog jare met ons wees. Ek begin in my gees oorwinning te sien. Ek sien 'n lig wat deurbreek in die donker. En dis waarvoor ek voorberei. Ek berei voor en sê, my God gaan wonderwerke doen. My God gaan bonatuurlike dinge in lewens begin doen. Berei jou voor vir die grootste deurbraak wat jy nog ooit in jou lewe gehad het. As jy 'n besigheidsman is en dit gaan miskien moeilik, die Here gaan vir jou nuwe planne gee. Die Here gaan vir jou nuwe drome gee. Die Here gaan vir jou nuwe geleenthede gee. Daar gaan nuwe dinge begin oopbreek in jou lewe. Begin voor te berei. Berei voor vir die wonder wat op pad is. Maar jy moet hierdie begeerte begin hê. En sê, Here, ek wil dit in my lewe hê, want begeerte is die grootste motivering. Romeine 10, geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Mense soek sekuriteit. Die Here gee sekuriteit. Mense wil aan iets vashou, die Here gee dit. Die volgende punt wat ek wil maak is, as jy in hierdie oorwinning lewe wil loop, dan moet jy dit begin verwag. Verwag, dit gaan gebeur. Wanneer 'n vroutjie verwag, dan berei sy voor, en sy beplan, en sy droom. Kyk wat sê die gedeelte wat ek gelees het. Hebreërs 11 vers 10, want hy, Abraham, het die stad verwag. Die Here sê trek, en dan sê die woord, en hy het 'n verwagting. Hy het 'n verwagting, as hy daar kom, het iets gebeur. Moenie jou verwagting verloor nie, moenie jou hoop verloor nie, moenie jou droom verloor nie, moenie jou hou vas op die hand van die Here verloor nie, maar begin dit te verwag, sê man, as ons hier uitkom, dan gaan hierdie wonders gebeur. Ons is op pad uit, ons is nie besig om te bly in hierdie dal van donkerte nie, nee, maar ek verwag 'n oorwinning. Ek verwag hoe Loftaal gemeente uit sy nate uit gaan bars, as ons hier uitstap, want honderde, duisende mense luister na die boodskappe. Daar's baie mense wat skielik die uitsendings begin sien. Ek glo kerke gaan begin volloop, want mense hoor nou woord wat baie jare laas woord gehoor het. Ek verwag 'n geesdeurbraak in Suid-Afrika, en jy is deel daarvan. Begin dit te verwag. Begin dit te verwag in jou gees. Daarom sê Hebreërs 11 vers 1, hy sê geloof is die vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van wat ons nie sien nie. Dis 'n verwagting. Ek verwag 'n wonderwerk. Ek verwag, ons gee baie kospakkies uit op die oomblik, maar weet jy wat, hoe die Here in hierdie moeilike tyd begin voorsien. Mense begin groente te gee, mense begin geld te gee. Daar gebeur net wonderwerke, want jy sien, die Here sê, ek los jou nie alleen nie. Al is jy miskien in 'n krisis nou, jy gaan nie daar bly nie. Die Here sal jou help, maar begin 'n uitkoms te verwag, begin 'n wonderwerk te verwag. Verwag hierdie nuwe stad, verwag hierdie nuwe deurbraak. Ek verwag nuwe dinge. Die regering en die wêreld praat van, ons gaan 'n nuwe normaal ingaan, na hierdie virus. Ek glo dit.
Ek sien dit net anders as hulle. Hulle sê die lewe gaan nooit weer wees soos hy was. Ek verwag, dit gaan beter wees. Ek verwag, geeswêreld gaan beter wees. Ek verwag, die kinders van die Here gaan net meer uitstyg. Ek verwag net meer guns. Ek verwag net meer wonderwerk. So ek is opgewonde. Ons sien twee verskillende prentjies, maar ek verwag natuurlik 'n nuwe. Ek verwag natuurlik 'n nuwe seisoen. Daar's 'n nuwe seisoen vir jou. Daar's 'n nuwe deurbraak vir jou. Die Here het jou tentpenne laat uittrek en sê, dis tyd om te beweeg. Jy kan nie langer bly waar jy is nie. Dis tyd om te beweeg. En as jy in 'n hartseer posisie is, waar jy miskien jou werk verloor het in hierdie tyd, wil ek vanmôre vir jou sê, die Here sê, dis tyd om te beweeg. Ek sien in my gees 'n deurbraak vir jou. Ek sien in my gees 'n nuwe môre vir jou. So moenie kyk na wat jy verloor het nie. Kyk wat jy kan kry. Die Here sê jy gaan beter afwees. Die Here sê beter dinge gaan gebeur. Die Here sê ek het 'n beter werk vir jou. Hoor wat die Here sê. Begin dit te verwag. Die boodskapvertaling sê van Hebreërs 11 vers 1. Wat beteken dit om die Here te vertrou? Dit beteken om nie een oomblik te twyfel dat hy sy belofte sal hou nie en daarna uit te sien. Geloof beteken, ek sê Here, U kan die beloftes hou en ek sien daarna uit. Ek kan nie wag nie. Ek kan nie wag vir die wonderwerk wat die Here besig is om te doen nie. Dan die laaste punt wat ek wil aanraak is, geloof aanvaar dit. Dit sal so wees. Matteus 11:24. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. Geloof sê, dankie Here. Dankie Here. Weet jy, ek dink dis tyd dat ons moet begin bid en sê dankie. Dankie Here vir my deurbraak. Dankie Here vir my omstandighede wat verander. Here, ek trek na my belofte toe. Dankie Here, dit is reeds daar. Ek kan dit nog nie sien nie, maar Here, ek vat dit. Ek gaan nie ondergaan nie. Ek weier. Ek gaan nie alles verloor nie. Ek weier. Ek aanvaar oorwinning in die naam van die Here. Ons is in 'n moeilike tyd, ja. Ons is nog op die oomblik in die woestyn, ja. Maar ek sê, daar is 'n môre, daar is 'n oorwinning in die naam van die Here. Kom ons gryp die Here vanmôre vas en sê, Here, dit sal so wees. Ek wil nie nog verder gepraat het oor Sarah. Hulle sê, sy was al oor haar leeftyd. Sy was opgelewe. En toe het sy 'n kind. 'n onmoontlike. Weet jy, die Here sê, ek gaan onmoontlikes begin doen vir my kinders. Ek gaan onmoontlike dinge begin waarmaak vir my kinders. Ek gaan bonatuurlike dinge begin doen vir my kinders. Miskien moet ek net dit lees, ek het nou nie beplan as deel van my preek nie. Maar terwyl ek een môre bid en ek sê, ag Here, praat asseblief met my en sê vir my, want ek is baie haastig van geaardheid. En ek lees en ek sit baie en ek lees Psalm 80 vers 4 wat sê, laat dit weer met ons goed gaan, red ons Here, red ons nou Here. En dan sê die tweede vers 3, gryp nou in Here. En ek raak so opgewonde toe ek dit lees en terwyl ek so met die Here praat, Psalm 85 vers 10, die Here maak mense vry wat hom dien, hy help hulle wat hom aanbid en gou ook. En ek lees net daar op Psalm 86, wat sê, as hulle na my roep, sal ek hulle gou antwoord. So ek wil vanmôre vir jou sê, ek glo my gees, die Here sê, daar gaan gou 'n deurbraak vir jou kom. Ek weet nie hoe nie, ek weet nie wat nie, maar ek glo die Here sê, daar kom 'n verandering. Aanvaar dit in die geloof. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre voor U buig. Dankie Here dat ons vanmôre weet, U is in beheer. En vanmôre weet ons, Here, U is God. En ons trek vanmôre in geloof. In verwagting sê ons, ek weet, my God is in beheer. Salf elkeen, Here, dit bid ons in Jesus naam. Amen. Nou gaan ons na 'n boodskapie luister, wat my ou narkie Piet vir die gemeente gaan sê. Môre, dis Moedersdag
En ek sou baie eerder graag vir julle elkeen 'n drukkie by die kerk wou gee en 'n geskenkie en 'n kaartjie by die deur wou uitgee. Maar nou kom loer ek maar in met 'n boodskapie vir jou. Moenie dink aan alles waarop jy uitmis vandag nie, maar onthou liewer die mooi en die goeie tye wat jy saam met jou familie deurgebring het. As jy nie vandag by jou geliefdes is nie, beteken dit glad nie dat jy nie geliefd is nie. Onthou, jy is kosbaar en waardevol en die Here ag jou hoog. Hy het jou oneindig lief. Ek wil vandag vir elke vrou, ma, dogter, ouma en ouma groetjie, wil ek vandag eer bewys. Ek salieer jou wat in hierdie tyd vir julle kinders moet tuisonderrig gee en op vindingryke maniere hulle moet probeer besig hou. Ek salieer jou wat jou man se stresvlakke moet probeer in toom hou. Ek salieer jou wat met 'n leë koskas smaaklike etes probeer voorberei en al die huiswerk en skottelgoed en stryk en waswerk onder beheer moet hou. Ek salieer jou wat dapper en sterk probeer wees en alles aan mekaar probeer hou terwyl jy self binne toe bewe, want jou wêreld is rondom jou ook geskit. Ek salieer elke ouma en ouma groetjie wat vir hulle kinders en kleinkinders bid, wat so probeer om hulle emosionele en finansiële druk te probeer help verlig. Ek salieer elke dapper vrou wat in hierdie tyd alleen bly, wat in die môres opstaan, hulle koppe optel en die wêreld in die oë kyk. Ek wil vandag aan julle elkeen eer bring. Ek het 'n videoetjie saamgestel met fotootjies van ons funksies. Ek kon ongelukkig nie foto's van julle almal kry nie, maar onthou julle is almal in my gedagtes en in my gebede. Luister asseblief baie mooi na die woorde van die liedjies, want dit is my gebed vir julle elkeen vandag. Mag julle 'n heerlike dag en 'n geseënde Moedersdag. May the Lord bless you and keep you, make His face shine upon you. The Lord be gracious to you. May the Lord bless you and keep you, make His face shine upon you. The Lord be gracious to you. May His love and His perfect peace guard your
upon you and 1,000 generations, and your families, and your children, and their children, and their children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your families, and your children, and their children, and their children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your families, and your children, and their children, and their children. May His presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you. He is with you in the morning, in the evening, in your coming and your going, in your weeping, in rejoicing. He is for you. He is for you. He is for you. He is for you. Hoe wonderlik is dit nie om so te kan saam wees nie. Maar ek sien nou net een vreemde ding. Ek sien die kerk is vol vrouens. Nou weet ek nie wat het van die mans geword in hierdie inperktyd nie. Is wonderlik om te kan sien wat ons vrouens in die gemeente doen, en julle is regtig kosbaar en spesiaal. Dan wil ons ook net sê baie, baie, baie dankie vir elkeen wat hulle tiendes inbetaal, hulle dankoffers. Onthou ons die evangelisasiefonds wat pastoor Ansie betaal, en dan ook die werk moontlik maak wat daar gedoen word. Baie dankie vir jou bydraes. Dit maak dit moontlik dat ons 'n verskil kan maak vir die Here in die omgewing wat ons het. Onthou, ons gee heel wat kospakkies uit. Daar word elke woensdag en Sondag by Sonheuwel kos gegee, waar behoeftige mense bly, vir 150 mense. En dan het ons al heel wat kospakkies in die gemeente self ook uitgedeel. So as jy nood het, kontak asseblief vir Connie, en ons wil baie, baie graag by jou uitkom, om vir jou ietsie te kan bring. Ek weet, daar's nuwe riglyne. Ons het aansoek gedoen vir die permitte om dit te kan doen. Daar is maniere om dit te kan doen, wettig met die permitte. So ons is besig om dit in plek te kry ook. En dan soek pastoor Ansie, sy gee elke woensdag en Sondag, soos ek gesê het, kos uit vir 'n klompie mense. Sy soek mense wat kan help met die kos kook. Ons bring die goed vir jou na jou huis toe, jy berei dit voor en ons kom haal dit weer. So as jy kan help, asseblief skakel vir pastoor Ansie. Haar nommer sal aan die einde ook opgesit word. So maar baie, baie, baie dankie vir jou bydraes in hierdie tyd. My gebed is dat die Here jou oorvloedig sal seën. Onthou, die Here seën mense wat saai. En ek bid vir 'n wonderlike oes op jou lewe. In jou omstandighede glo ek die Here gaan vir jou bonatuurlik saai. En dan onthou vanaand 6:00 gaan ons lekker saam kuier weer. Oor jou lewe, oor jou gesin, 'n dubbele deel van sy genade. Die Here seën jou. Amen.